Hi en welkom bij nog een episode van Huis Paradijs. Ek is Tanya Gelderblom. Gaan besoek gerust ons Facebook bladsy vir nuttige wenke oor hoe om jou huis en tuin mooi te maak. Vandaag gesels ons oor kooivisse. Jamie, wanneer het hierdie kooivisse so gewild geraak? Tanya, kooivisse is al duisende jare een baie gewilde onderwerp. Dit gaan eindelijk oor die kleur van die vis. En dit het ontstaan in Japan, van alle plekke. Maar kom ek gaan wys julle meer oor kooivisse en kooidamme. Kooivisse het een baie interessante geschiedenis en dit kom duisende jare terug van die ooste gedeeltes van Asië. In Japan is daar een legende wat sê, dat kooivisse opgeswem het in die Geel rivier om bietjie sterker te word. En toe hulle by een waterval kom, het baie van hulle omgedraai en teruggeswem. Van die visse het in die waterval uitgeswem en aan die bokant uitgekom. Die visse wat bo uitgekom het, is deur die gode gesien as heilige weeses en is verander in goue drake. Dit is die legende wat die Japanese glo. Baie mense heg ongelooflike waarde aan kooivisse oor die kleur van die kooi spesifiek. Kooivisse is baie duur, hulle kan tot 3 voet groot word en hulle lewe vir 25 tot 30 jaar, maar onder ideale omstandighede kan hulle tot 100 jaar oud word. Kooivisse is van die karpfamilie en een baie interessante feit is dat die voorvaders van kooivisse ook die voorvaders is van goudvisse. Kooivisse en goudvisse kan paar, maar die visse sal steriel wees. Kooivisse is omnivore. Hulle eet ander visse en viseiers, maar glo dit of nie, hulle is baie lief vir wertlemoen, ertjies en blaarslaai. Kooivisse is baie sensitiewe weeses en hulle kan baie gauw gewoond raak aan die persoon wat hulle kos gee. Hulle kan tot leer om uit die persoon sy hand uit te eet. 'N kooivisdam moet gewoonlik so 1.5 meter diep wees, want kooi hou van spasie en die temperature moet tussen 15 en 25 grade wees vir hulle om ideaal te kan funksioneer. Kooi is baie vriendelike visse en hulle is mal daaroor om saam met ander visse te speel. In die paarseisoen sal die wyfie vis duisende eiers lê, maar net 50% van die kooivisse sal op die einde van die dag uitgebroei word. In die wintermaande gaan die kooivisse na die onderkant van die dam toe, waar hulle dan hiberneer, net vir die rede van die temperatuur van die kooidam. Kooivisse is baie sensitief vir sonlig, so gedurende die dag sal jy hulle nie sommer kry in sonnige areas in die kooidam nie. Hulle kruip gewoonlik weg in die koelte areas, want is baie meer gemaklik vir hulle om daar te ontspan. Vandag is ons hier by een van my projekte, waar ons kyk na hierdie prachtige kooipond, soos julle kan sien hier aan my linkerkant. Die water loop af in die waterval en binnen hierdie dam het ons 10.000 kooivisse wat hier rondswem. 8 jaar gelede het die vorige eienaar net 3 kooivisse binnen hierdie dam gelos. In 'n tydperk van 8 jaar is daar nou 10.000 visse in hierdie kooidam. Die visse speel nou lekker en die water is op hierdie stadium so 23,5-24 grade. Die ideale temperatuur is tussen 15 en 25 grade vir 'n kooidam. In hierdie dam het ons klomp verskillende kleure. Hier is heel wat goud is, wat beteken rykdom. En dan natuurlik het ons die blou, so hier en daar, vir die familie. Ek sien eintlik 'n rooi en verliefde nie, maar die goud is definitief baie oorweldigend. Bo op die kooipond is ons so wat blaartjies en so aan, wat nou van die bome afval in die pond. Maar wat in gedagte gehou moet word, die filtrasiesisteem hou hierdie kooipond die hele tyd skoon. So basis teen die einde van die dag sal al die blaartjies van die pond daar weg wees en die temperature word gereguleer deur 'n spesifieke sisteem wat geïnstalleer word in die kooipomp. Daar is ook 'n UV-lig wat ingesit word in die pomp area om te keer dat alge in die kooidam groei. So daar is baie interessante aspekte wat in gedagte gehou moet word wanneer 'n kooipond gebou word. Want dit is nie 'n vis wat hou van 'n
klein spasie nie. Hulle het nodig om te swem en omdat hulle so sulke sosiale visse is, hou hulle daarvan om baie maatjies te hê en saam met mekaar rond te beweeg, soos julle kan sien hierso in die kooipand. Die beweging van water en die vloei van water is baie belangrik wanneer dit kom by 'n kooidam. Dit help met die suurstoftoevoer in die dam, want suurstof, die temperatuur en kos is die belangrikste vir kooivisse. So, wanneer jy belangstel om jou eie kooidam te bou en vir jou 'n paar kooivisse aan te skaf, maak seker dat jy na 'n goeie teeler toe gaan van kooivisse. Gaan kies jou klere, gaan kies die grootte en onthou dat dit 'n belegging is vir die toekoms. Jamie, dis die grootste kooivisse wat ek nog gesien het. Is dit nie ongelooflik nie, Dania? En die kleure? Ja, sien jy nou wat ek bedoel, wat se betekenis die kleure het? Ja, dis ongelooflik. En sê my Jamie, is daar nou 'n gewilde kooidam op die oomblik, 'n vorm? Nee, dit is 'n fokuspunt in 'n tuin of rondom 'n huis of by die ingang van 'n woning. Dit raak soos troeteldiere. Ja. Maar dit gaan maar oor die diepte van die dam meer as die vorm van die dam. Want hoe dieper die dam is, hoe groter word die visse. Okay. So die tradisionele ronde dam, hy's nog okay? Hy's nog okay. En die vierkant, die visse raak nie mekaar. Nee, ek is seker daarvan. En Jamie, jy het ook die week 'n kunswerk gemaak. Ja, Dania. Ek het gaan kuier by Beb Watson, 'n welbekende kunstenares. Sy het die kunswerke in die Saxon Hotel wat in Hyde Park geleë is in Johannesburg gedoen. Beb is 'n baie interessante vrou en ook baie kreatief. So kom ons gaan kyk wat ek en sy aangevang het. Ons kuier vandag by Beb Watson, 'n bekende kunstenares, en ons gaan 'n bietjie gesels met haar oor haar loopbaan en haar pragtige huis en haar studio. Beb, welkom by die show. Dankie, Jamie. Dankie. Beb, kan jy asseblief bietjie meer vertel oor jou inspirasie as 'n kunstenaar in Suid-Afrika? Dis geen inspirasie nie. Is alles in my kop. Beb, wanneer het jou loopbaan begin as 'n kunstenares? O, ek is baie ou vrou. Ek is 'n senior citizen, jy weet. En ek was 39. Ja. So ek is nou 66. Ja. So dit is 'n lang tyd. Ja. Beb, jy het ook 'n verskriklike mooi huis en ongelooflike antiekere in jou huis. Waar kom jou liefde vir antieke meubels vandaan? Waar het dit begin? Van ek dink nou, luister, my ma het baie meubels. Ek het groot geword met hierdie soort furniture. Ek is te laat nou om my modern. Ja, om nou ewe skielik te modernise, ja. Ek kan dit nie. Ja. Ek hou baie van die modern stuff. Ja. Maar die hele lot is uit junk shops. Maar vertel ons 'n bietjie van jou eerste piece wat jy ooit gekoop het. Ek was 18 jaar oud. Ja. En ek het R75 vir my eerste piece. En dit het my 6 maande om af te betaal. Oh my goodness. Shame, Beb. R75. So, vertel ons van 'n monoprint. Wat is 'n monoprint? 'N monoprint is elke kunstwerk. So, 'n olie of 'n akriliek op 'n canvas is eintlik 'n monoprint. Dit is net 'n once-off. So, 'n individuele printwerk. Maar 'n printwerk is dit op papier. En jy werk op 'n motherboard. Okay, ja. So is enige ding. Enige medium, ek, ja. Ja, ek werk op zinkplate of 'n copperplate of iets so. Ja. En jy doen jou kunstwerk op daai plate. Ja. En dan en alles is mirrorvorm. As jy in die spieël kyk. Ja, so jy moet hom heeltemal omdraai. Ja. En as jy wil skryf, moet jy
achterste voor omschrijft. Zo, je schrijft van achter naar voren toe. Ja, dat is nogal een story. Ja, het kan moeilijk raak. Maar ik doe niet al die moeilijke goed. Baie dankie, Bev, voor die lekker gesels. Ons gaan nou kijken hoe Bev een monoprint maakt en ons gaan zien hoe zij als een kunstenaar haarzelf uitleef. Ons is nou hier so in Bev's studio en Bev is bezig om my gereed te kry om saam met haar prachtige kunstwerk te maak. Bev, is hy reg daar? Ach ja, jy lyk pretty. Lyk ek mooi. Kom, ons gaan kyk wat doen Bev. Okay, Jamie, nou eerstens moet ons papier soak in die water. Okay. Hierdie is nog droog. Ja, wat se papier is dit, Bev? Dit is 100% cotton. Wow, okay, wonderlik, ja. Is Fabriana. Soos 'n katoenpapier. Ja, en is baie sterk. Ja. En het kan in die water omtrent 4 uur bly. Regtig, ja. Wat jy dit in die water kan los. So ek het 'n bad daar en ek het een pre-gesit. O, so jy het hom vir ons voorberei, so dat ons kan sien wat gebeur. So ons moet die water uitvat. Dis te veel water hier. Okay, sien al die water? Ja. Dis te veel. So ons vat bietjie van ons blotte draai. Ja, so jy sit die ander papier boop om net so 'n bietjie droog te kry. Hier is net unprinted newsprint. Ja. Ek het die al die verf, dis olieverf. Ja. Want dit vat lank om te droog. Ja. Jy kan hoor. Luister. Jy sien. Ja. Nou kom hy reg. O, so jy moet hom dinner vat. Ja, so die verf moet so 'n bietjie dinner word. En nou gaan jy die hele hierdie een so maak. Okay. Oor okay. Sy doen hom nou so. So moet ek kom nou die hele oor die hele die hele moet. Dis die background. Okay, cool. So nou doen ons die. Kan ek my hier so vat? Ja. Okay, cool. Ja. O, nou, Brani. O, daar gaat hy nou. Okay. So dis ons background. Maar ek moet ook die kante. Ja, die kante doen. Doen ek het recht, Bev? Ja. Moet ek bykie meer verf vat? Ja. Ek ga bykie sien hier so. So, dit is ons achtergrond. Dit is ons achtergrond. Tussentijd ja. Gaan ek die blaar. Ja, gaan jy kry jy dit so lang vir ons reg. So, ek sal hierdie kant eers doen. Ja. Ek gebruik altyd bietjie papier op die glas. Want dan is dit makliker om skoon te maak. Ja, anders het jy nie verf oor die hele plek nie. Okay. So jy doen die blaar nou in groen. Blare. Ek gaan al die blare doen, ek sal 3 blare. Dis lyk of jy lekker, jy is lekker vinnig. Ja, is dit 'n delicious monster? Dis is 'n delicious monster, Monsieur Deliciosa. Daai een is good to go. Ons hy is ready. Ja. Okay. Ek gaan hierdie ander twee vat. Hierdie een. Ja. Gaan ek ook die selle doen. So jy gaan hom ook nou verf met die groen. En jy gaan daai twee doen. O, met ek hulle verf. Ja, okay, ek in daai kleur. O, ook in hierdie kleur. Okay. Ja, okay, ons is reg. Okay, dat ek ga hierdie ene doen. En as jy paar blaarkies mis, het maak nie saak nie. Is die hele effect. Dis jy is vir bietjie karakter. Ja. Wat ons nou die... Ja, is Bev, fun. Lyk hulle vir jou reg. Nou, ons gaan hier eens hier sit. Okay, cool. Net vir bietjie agter tekstje. Okay. Okay, so vir die agtergrond. Ja. So, dis groen, maar jy sal sien, so die verfkant is bo wat ons nou geverf het, ja. Okay, cool. Okay. Dan ons vat hier hierdie delicious monster. Ja. Ooh, hy is prachtig in ding. En ons gaan hom so sit. O, so net 'n bietjie die agtergrond met die. En dan hierdie ferns kan ons net hier sit. So net om bietjie te ons gee net 'n fern. Ja, dit. Is 'n rangskikking. Ja, dis 'n rangskikking. Dis 'n mooi woord, 'n rangskikking. Ja, dis 'n pragtige rangskikking, okay. Bev, dit lyk so oulik. Ek beskerm die my komberse. Ja.
Je ziet, ik het uitgemerkt hier. Precies hoe groot die papier moet wees. Die papier en dus die motherboard. O, wat ons gaan boop sit. Ek gaan die papier eers sit. Hier die kant toe, want dit is die rechte kant. Ons gaan so print. Die papier, die water het een bietjie groter. Okay, ek gaan hier die oor sit. Okay. En my converse oor sit. Okay. So bietjie. Om hierdie te trap het. Ja, om net om so bietjie te... Dus om net om vast te druk teen die... Net die papier. Check om net. Die papier is ek moet so bietjie... So bietjie gaan, moet ek die converse vir jou gee. Hou, as hy. Okay. Sy? Okay, nou Jenny. Ja? Ons vat hierdie. En ons sit om... Dit kom bietjie draai, Bef. Wat ek kan toe, daai kant toe. Ja. En hierdie moet ek seker vir jou bietjie trek. That's fine. En die komberse kom. Ok, cool. Nou kom die komberse. Ok. En nou moet jy so. Nou moet ek omrol. Ok. Tot die einde. Tot hy dwars deur is. En ons gaan hom weer vang, hierdie kant. O, dan gaan ons hom van terugvat. Ja, miskien wil ons bietjie manipulate die print. Alright. So, nou wil jy bietjie sien. Jy sien, ek kan so maak. En nou kan ons begin kyk hoe dit... hoe prachtig is dit. Alright, nou ons, hierdie moet ons net vastmaak. Maar as ons hierdie afvat, kan jy sien wat onder is. O, dit is nou bietjie groen. Is lekker groen. Ja. Okay. Kyk hier. Sien, daar is nog een print daar. Ja. Kan oor sit. En jy kan tot die einde. Okay. Oh, dit is ongelooflik mooi. Bev, kyk net hoe mooi is dit. Het dit nie prachtig uitgekom nie? Jy kan nie dink dat jy so kunstwerke maak met blare nie. En dit was so makkelijk en vinnig. Ja, baie makkelijk. Bev, dit is ongelooflik. Bev, baie dankie dat jy vir ons gewys het vandag en dankie dat jy saam met ons gekuier het. Ek is seker ons kykers van Huis Paradys is mal oor wat jy doen. Geniet jou dag. Ek kies vir. Jamie, wat een ongelooflike vrou. Sy is so talentvol. Ek sê jou, Danja, en haar kunst wat so, jy weet, daar is so verskeidenheid van verskillende soorte kunst wat sy doen. Sy gebruik nie net een techniek nie. En ek moet sê, ek het dit vreselik geniet om daai kunstwerk te maak. Ek moet sê, jy het jou versteekte kunstenaar gevind. Weet jy, Danja, sy het ook een groot versameling van antieke meubels, maar ons sal nog verder in die episodes van Huis Paradys sal ons dit vir die kykers wys. Ons sal beslis weer by hom moet gaan kuier. Verseker. En Jamie, hoe gaan dit met julle aan een lopende projek? Dit gaan goed, Danja. Ons gaan kuier by Wanda by die WMI kantore in Bryanston. En Wanda gaan vir ons wys hoe hulle proses werk wanneer hulle so 'n projek aanpak en beplan. En ek gaan ook 'n bietjie vir julle wys hoe ons vorder met die tuin. Ons is nou hier by WMI Interiors en ons gaan met Wanda gesels om te sien wat is die vordering met die kombuis, die sitkamer en die eetkamer vir die aaneenlopende projek. Wanda, ek sien julle het 'n pragtige uiteensetting gedoen van al die verskillende teksture en produkte wat julle kan gebruik. Verduidelik 'n bietjie vir my wat hier aan die gang is. Dankie, Jamie.
Well, what we do when we first meet a client, I'm sure most people know the industry, is we create a brief around the client's requirements. And client really battles to visualize what it is that we're trying to create and trying specifically to either emphasize or de-emphasize. So Jamie, what we ordinarily do first, before anything else, is decide our colors. I like to create a omgeving, an environment that is quite neutral, but that, as I say, fits in with what the client likes. A little bit of opulence, a little bit of richness, a little bit of warmth. Mm. So you will see on this particular finishes board, we've chosen a beautiful satin finished monocoat oak veneer. We spoke last week about cladding the fireplace units. Oh, okay. So these are the tones that we're going to be using in most of our cabinetry. Okay, that's interesting. Okay, so from the very yellow that it was, which you saw in situ last week, we will be using a combination of these two colors. You'll see that this still... I tell amper die teels een beetje op, maar kijk het hoe prachtig vloei hulle in een. Dit is ongelooflijk. And this brings out that beautiful charcoal gray. So now you're seeing gray rather than the yellow. Yeah. So we will always first choose the color. Choose the feel. Dis jou basis. Jy begin met die kleure. Yes. Absolutely. And all the veneers. We then present this to the client and say, how do you feel about these colors? Yeah. And it is from there that we start to develop. En dan begin jy bou. So jy begin met jou kleure en jy kry jou kleure by mekaar om die tones reg te kry. So jy het nou gekyk na die teëls, na die mure en dan kom dan sit jy al die kleure by mekaar en dan begin jy bou op die prentjie. Absolutely. Okay. You'll notice how we developed this. This was a sketch done. I came up with an idea for the staircase unit. Yeah. Now we have a couple of challenges around that unit, and I don't know if we picked it up last week. Yeah. But the client has a couple of young children, and so this unit has to both be beautiful. It's part of the finishes in the home, but it also has to be child friendly. Mm. So realizing that because I have stepped this staircase unit back, any child could actually stand on it. Yeah. We're actually going to have to put glass balustrading behind it. Yeah, just to protect. So daar was nogal 'n groot challenge met hierdie huis omdat daar kinders is en om het child proof te maak, soos ek basis dit so kan sê. You know, a home like this one can never completely child proof, Jamie. Yeah. It's big. It's large open spaces. Loads of floor-to-ceiling windows that can open, doors that open. Wanda, het was so lekker om met jou te gesels. Dankie dat jy vir ons wys hoe julle proses werk. Ons sal in die volgende 13 episode, soos ons aangaan, definitief vir julle meer van Wanda wys en meer van hulle werk. Maar volgende week gesels ons verder oor die volgende stap. Het lyk omtrent as vir julle hart aan die werk is. Ek moet vir jou sê, Dania, ons het baie uitdagings. Dit was dan die einde van Huis Paradys. Kom kuier volgende week weer saam met ons, dan wys ons julle hoe om jou ou swembad te ontskep in iets nuuts. En ons gaan kyk ook na 'n mosaïek. Tot volgende week. Tot ziens.